Here, as ons hierdie woorde sing, ek Vader wat gesondig het, dan dink ons aan die gelykenis van die verlore seun. Here, ons verlore seuns en dogters buig saam voor U vanoggend. Dankie Here, dat soos die woord in Lukas 15 ons leer, U 'n Vader is wat ons skuld vergewe. Dat U 'n Vader is wat ons omhels en weer saam met ons fees vier. Here, dankie dat ons in hierdie oggend hier saam kan wees. Dankie vir 'n tafel wat gedek is. Dankie vir U genade. Dankie vir die herinnering aan die dierprys wat U betaal het. Here, ons kom bid dan nou, dat U ons harte wyd oop sal maak vir U woord. En Here, dat U ons opnuut weer sal bewus maak, dat ons aan U behoort. Dat ons U sin is. Dat ons U volk is. U volk, U kerk op aarde. Ons bid dit in Jesus Christus se naam. Amen. Ons lees uit die Ou Testament saam, Josua 4 en Josua 24. Josua 4 en Josua 24, ons gaan die hele Josua 4 lees. Die nagmaal as herinnering. By hierdie twee geleenthede het Joshua klipstapelings laat doen as 'n herinnering vir die volk Israel. Julle moet tog, as julle op die internet is, gaan kyk by Gravity Glue, Michael Grab, die ongelooflikste vermoë wat hy het om klippe te balanseer. Jy weet nie hoe kry jy dit reg nie. Daar is pragtige video's ook. Gaan kyk gerus daarna, jy sal verstom staan oor wat hy reg kry. Maar kom ons lees nou eers Josua 4 vanaf vers 1. Nadat die hele nasie, dis die Israeliete, deur die Jordaan is, het die Here vir Josua gesê, neem nou die 12 man uit die volk, een uit elke stam, en sê vir hulle, vat hier uit die Jordaan, op die plek waar die priesters gestaan het, 12 klippe, en neem hulle saam met julle deur, en sit hulle neer op die plek, waar julle vannag oorbly. Josua roep toe die 12 man, wat hy uit die Israeliete aangewys het, een uit elke stam. Daar was 12 stamme. En hy sê vir hulle, gaan by die ark van die Here julle God verby, tot in die middel van die Jordaan, en tel elkeen 'n klip op die skouer, in ooreenstemming met die getal stamme van die Israeliete. Dit moet onder julle as 'n teken dien, wanneer julle kinders julle eendag vra, wat beteken hierdie klippe vir u? Moet julle vir hulle sê, die Jordaanse water is voor die verbondsark van die Here afgesny. Toe die ark deur die Jordaan moes gaan, is die rivier se water afgesny. Daarom is hierdie klippe vir die Israeliete 'n blywende herinnering daaraan. Die Israeliete het gemaak soos Josua gesê het, hulle die 12 klippe in ooreenstemming met die getal stamme van Israel gevat, soos die Here vir Josua gesê het. Dit met hulle saam deurgeneem na die plek toe waar hulle sou oornag en dit daar neergesit. Josua het ook 12 klippe binne in die Jordaan opgerig, op die plek waar die priesters gestaan het, waar die verbondsark gedraai het. Die klippe is vandag nog daar, bedoelende in die tyd toe dit geskryf is. Die priesters wat die verbondsark gedraai het in die Jordaan bly staan tot alles afgehandel was, wat die Here vir Josua opgedra het om vir die volk te sê, in ooreenstemming met alles wat Moses vir Josua beveel het.
Die volk was haastig om deur te gaan. Toe die volk klaar deur is, het die ark van die Here deurgegaan. Die priesters was voor die volk, die stamme Ruben en Gad en die halwe Manasse stam het, soos Moses hulle beveel het, in formasie voor die Israeliete getrek. Omtrent 40.000 gewapende manne het vir die oorlog die rivier deurgegaan voor die ark van die Here uit na die Jerigo vlakte toe. Die Here het daardie dag aan Josua hoë aansien gegee in die oë van die hele Israel. Hulle het sy lewe lank aan hom eerbied betoon soos aan Moses. Die Here het vir Josua gesê, sê vir die priesters wat die ark met die getuienis dra, hulle moet uit die Jordaan kom. Josua het toe die priesters beveel om uit die Jordaan te kom. En toe die priesters wat die verbondsark van die Here dra, uit die Jordaan kom en hulle voetsole die grond aan die kant raak, het die rivier se waters weer op hulle ou plek begin loop. Soos tevore het hy weer al sy oewers oorstroom. Die volk het op die 10de dag van die eerste maand uit die Jordaan gekom en kamp opgeslaan in Gilgal, oos van Jerigo. Josua het die 12 klippe wat hulle uit die Jordaan saamgebring het in Gilgal opgestapel en vir die Israeliete gesê, as julle kinders eendag hulle paas vra, wat beteken daardie klippe? Moet julle die kinders inlig en sê, Israel het op droë grond deur hierdie Jordaanrivier gegaan. Die Here julle God het die Jordaanse water voor julle laat opdroog, sodat julle kon deurgaan, net soos hy met die Rietsee gemaak het, toe hy dit voor ons laat opdroog het, sodat ons kon deurgaan. Hy het dit gedoen, sodat al die volke van die aarde kan besef, dat die mag van die Here groot is, en sodat julle die Here julle God altyd sal dien. Dan na die einde van die Josua verhaal, Josua boek, hoofstuk 24, daar vanaf vers 14 en 15. Betoon dan nou eerbied aan die Here en dien hom met opregtheid. Dis Josua se laaste woorde aan die volk, sy laaste preek, sy laaste toespraak. Bedien aan die Here, dien die Here met opregtheid en met trou. Sien af van die gode wat julle voorvaders aan die kant die Eufraat en in Egipte gedien het en dien die Here. Of as julle dit nie goed vind om die Here te dien nie, kies dan vandag wie julle wil dien. Die gode wat julle voorvaders gedien het aan die kant die Eufraat, of die gode van die Amorite in wie se land julle woon, wat my en my familie betref, ons sal die Here dien. Dan vind daar 'n hele gesprek tussen Josua en die volk plaas, wat hulle telkens vir hom sê, nee, ons beloof, ons sal die Here dien. En dan, as ek net kan kyk vanaf vers 26, of dit 25, ja, vers 25, Josua het daardie dag vir die volk 'n verbond gesluit en vir hulle daar in Sichem voorskrifte en bepalings vasgelê. Hy het die dinge in die wetboek van God opgeskryf, 'n groot klip gevat en dit daar onder 'n groot boom by die heiligdom van die Here regop gesit. Hy het vir die hele volk gesê, sien julle die klip? Hy sal die getuie teen ons wees. Hy het alles gehoor wat die Here vir ons gesê het. Hy sal die getuie teen julle wees, dat julle nie julle God bedrieg nie. Ons lees net hierdie gedeelte saam. Ja, dit lyk my volgens die Bybel, leefklippe, kan hulle hoor, kan hulle ook praat. Lees byvoorbeeld in Micha 6, hoe die Here God die berge en die heuwels roep as getuies teen sy volk. Hulle hoor, hulle sien, hulle praat.
En mense weet dit ook. Want ons lees op die laaste dag, wanneer almal voor God se troon staan, sal goddeloses die berge smeek om op hulle te val, en die heuwels vra om hulle te bedek. Openbaring 6, deel hierdie waarheid ook vir ons, deur te sê dat die goddeloses op die oordeelsdag skuilings sal soek teen die Here se woede onder klippe en rotse. Met Jesus se intog in Jerusalem, Lukas 19, ons lees daarvan, toe het 'n groot klomp mense sy goddelike heerlikheid besing, en die Fariseërs het hulle vervies, en vir Jesus gesê, maak die mense stil. Hulle het gemeen die skare is besig met een of ander vorm van godslastering, deur Jesus as Messias te vereer. En toe sê Jesus, as die mense stil bly, sal die klippe dit uitroep. Die klippe ken my, hulle ken my identiteit. Klippe is nie altyd so dood soos wat hulle vir ons lyk nie. Klippe is kosbare handewerk van God. Sterk en stewig. Daarom sê die Psalmboek ook, God is ons rots. Hy is ewig stewig. Hy is onwankelbaar. Selfs al bewe die rots waarop ons staan, nie. Hy is ons bergvesting. Hy is getrou, nooit los hy sy duurgekoopte eiendom nie. Nooit staan ons op ons eie nie. Die Here is die rots onder ons. Die berge en die heuwels verkondig sy lof. Maar klippe is net getuies van God se handewerk nie. Hulle help ons ook met ons geheue. Meeste van ons sukkel maar partykeer met ons geheue, het so 'n bietjie Vitamiin B nodig. Ons is nie altyd kandidate vir die jaarlikse World Memory Championships nie. Ja, daar's regtig so 'n geleentheid elke jaar, waar mense van oor die wêreld bymekaar kom, mense met goeie geheues, en dan moet hulle, kyk hulle, wie kan die meeste name, gesigte, syfers, nommers, datums en dies meer onthou. In die jaar 2000 was daar iemand wat 400 getalle, wat met 'n interval van 2 sekondes vir hom genoem is, net daarna weer kon herhaal. 400 groot getalle. Verstommend. Om ons geestelike geheue te oefen, moet ons hier lees in Josua. Moet ons lees van hierdie klippe wat gestapel is. Josua 4, laat hy die Israeliete 7 klippe regop sit, omdat hulle droog deur die Jordaan kon beweeg. Hy doen dit om hulle en hulle kinders te herinner hoe God hulle die beloofde land deur 'n droë rivier binne gelei het. Daardie selfde klipstapeling, dit moes vir hulle getuig van God se reuse ingryping in hulle lewe. Hulle moes dit nie vergeet nie. Dis die Here wat ons tot hiertoe gebring het. Sy ingryping, sy redding, dit moes Israel se eie storie word. Dit moes hulle identiteit word. Dit wat Moses al jare vir hulle gesê het, naamlik dat hulle die volk van God is. Dit moes hulle onthou en moes hulle doen en late stempel. Moes hulle woorde stempel. Hulle moes, mag ek die woord gebruik, 'n goeie memory oor God opbou. Daardie klipstapeling langs die Jordaan moes hulle hiermee help.
En ons moet by Israel leer. Almal van ons het mos bakens in ons lewe. Partykeer fisiese bakens, miskien in jou huis foto's van die doop van jou kinders. Dit was vir jou 'n belangrike dag, toe die familie saamgekom het en die klein ding gedoop is. Of miskien 'n nagmaalkelkie wat jy ergens nog in 'n laai het, die kelkie waaruit jy jou eerste nagmaalswyn gedrink het. Iemand wys my eendag 'n nagmaalskelkie, en dis vir hom so kosbaar, want uit hierdie kelkie, uit daardie kelkie het hy die nagmaal gebruik in die tuin van opstanding daar in Jerusalem, die tuin waarin Jesus, hulle daar het toegeroep saam die nagmaal gebruik. Dit is vir hom 'n herinnering aan daardie besondere geleentheid. Dit hou daardie gebeure helder in sy gedagte, wat daar in die tuingraf gebeur het. Simboliese bakens ook in ons lewe. Daar is 'n hele paar simboliese bakens in my lewe ook. Wat nou nie werklik, alwel, dit is ook so van 'n fisiese baken hier op die N12, al daar in Johannesburg, die N12 op pad Witbank toe, naby die lughawe is daar so 'n hoogtydjie, en die aand het ek en my 2 kinders, maar daar was nie by nie, het ek 'n vriend wat vir hulle kom kuier het, hulle was nog op skool, het ek hom gaan wegbring lughawe toe, het gereën, geweldig gereën. Voor my staan hierdie, is hierdie vragmotor met die 2 liggies hier in die reën. Toe ek op hom kom, besef ek, hy staan potstil in daardie baan. Ek het dit met millimeters gemis. En ek sal nooit vergeet as ek daar verby ry nie. Dis 'n baken, daardie dag toe God my en my kinders bewaar het. So het ons almal bakens. Of daardie huis, eintlik was dit 'n woonstel wat ek nooit sal vergeet nie. Die man wat sy hele lewe lank teen God beklei het, tot die dag op sy sterfbed toe hy gesê het, Here, ek hou nou op beklei. Ek gee my aan die oor. Elke keer as ek daar verby ry, dis 'n baken. Hier het iets gebeur wat ek nie wil vergeet nie. Dit was my kosbaar. Maar dan kry ons nog so bekende klipstapeling wat met Josua verband hou. In Josua 24, hier aan die einde van sy lewe, sy heel laaste preek, waar hy die volk oor en oor uitdaag. En die Afrikaans gee die Hebreëus so goed weer, in daardie 12 verse 12 tot 24, gebruik hy 12 keer die woordjie dien, om dit te onderstreep. Josua wat met die volk in 'n woordestryd is, en hy sê, maar julle kan nie die Here dien nie. En dan sê hulle, nee, maar ons kan, en ons gaan die Here dien. En dan verbind Josua en sy huis hulle opnuut aan die Here. En hulle sê, ons, ek en my huis, ons sal end uitgetrou die Here volg. En wanneer die Israeliete dan vir die 4de keer plegtig beloof, daar in vers 24, dat hulle die pad met God sal stap, dan doen Josua vir oulaas 'n simboliese daad. Hy sluit 'n verbond met hulle, wat hy ook in die wetboek neerskryf staan daar. En hy vat 'n klip en hy sit dit by die heiligdom regop, as 'n getuie van hulle belofte. En toe eers het hy die volk laat gaan. Daardie klip was 'n sigbare getuienis vir of teen hulle. En net soos die Israeliete ook sigbare tekens gehad het van hulle verbintenis met God, moet ek en jy ook vir ons self help deur vir ons sigbare bakens te hê. Sigbare bakens van ons verbintenis aan Christus. Ons maak te maklik verbintenisse aan ons God. Elke tweede woord wat ons gewoonlik sing in die kerk,
sê ons, Here, ek gee alles vir U. Ek plaas dit op die altaar. Ons sing dit elke keer. Amper elke tweede woord. Gee ons onsself vir die Here. En dan lyk dit, ons is kaas by die kerkdeur uitgestap, dan trek ons dit weer terug. Ons moet herinneringstekens hê van ons verbintenis en verbintenisse met God. Oral in ons huis het ons herinneringstekens, foto's, aandenkings wat ons gekoop het met 'n besondere vakansie, of grade plegtigheid foto, of 'n sertifikaat teen die muur, maar so min bakens in ons huise, in ons lewens van ons verbintenis met God. Verbintenis wat sê, ek is 'n navolger van Jesus Christus. Dis wie ek is. En ek wil dit nie vergeet nie. Ons identiteit, navolgers van die lewende Christus. Die nagmaal is ook so 'n klipstapeling. Is ook so 'n sigbare herinnering. Elke keer weer. Dat ek en jy nie mag vergeet wat God gedoen het aan die kruis nie. Wat God gedoen het in my en in jou lewe nie. Dit is die nagmaal. 'n sigbare herinnering. En jy weet, die belangrikste klip wat daar is eintlik Jesus self. Hy is die belangrikste klip. Lukas 20 sê dat hy is die klip wat die bouers verwerp het. Maar dit het die belangrikste klip in die gebou geword, dit het die hoeksteen geword. Want hy is die fondament, 'n onwankelbare rots. Hy is die enigste hoekklip wat redding bring. Ons mag dit nie vergeet nie. Maar jy weet, daardie hoekklip kan ook 'n klip van struikeling wees, staan daar. Daardie selfde klip, Jesus, kan ook 'n klip van struikeling wees. Hy is nie maar net gentle Jesus nie. Jy kan jou ook stikkend val oor hom, as jy hom bly ignoreer in jou lewe. Daarom moet ons ganse bestaan op hom bou. Hy moet ons fokus in ons lewe wees. Wil jy nie saam met my weer vanoggend by hierdie nagmaalgeleentheid jou opnuut aan die Here wy nie? Maar maak dit nie leefwoorde nie. Maak dit 'n baken in jou lewe, saam met my. Kom, ons gaan voor die Here buig, deur die sing van 'n nagmaalslied, voordat ek vir ons 'n kort gebed doen. Kom, ons buig voor die Here, kom ons buig met die brood van genade, met die wyn van versoening. Kom ons sing voor die Here, kom ons sing dit sittende daardie 3 verse. Kom ons buig voor die Here, kom ons buig met die brood genade, kom ons buig. Laat ons kniel voor die kruis met ons hande gebo. O Heer, vergeet my nou. Kom ons buig voor die Here, kom ons buig. Met die wyn van versoening, kom ons buig. Laat ons kniel voor die kruis met ons hand stek na bo. O Heer, vergewe my nou.
Kom ons word stil in die gebed. Here, onse God, dankie dat ons voor U kan buig. Dankie dat ons kan kom, nie net in skulderkenntnis nie, maar ook met 'n vrolike lied. Omdat ons weet, wanneer ons vra, Here, vergewe my, dan kan en mag ons dit vasgryp, dat daardie vergifnis al op die kruis van Golgotha gebeur het en vir my gegee is. Here, daarom jubel ons, omdat ons aan U behoort. Seën ons nou saam, ons bid dit in Jesus naam. Amen.